Goedemorgen en vanochtend groet ek julle allemaal hartelijk hier vanaf die walle van die groot rivier. Die grootste waters is voorbij en ons sien dat die vlakke van die rivier bezig is om te daal. En daarmee saam, hier vroeg in die ochtend, kan jy die winterbuit voel, die koeligheid wat deurslaan. En ja, verseker, gaan ons 'n koue winter vir jaar belewe. Gistermiddag was ons op een besoek geweest aan een groepie boere daar in die Maryvale omgeving en het ons baie aangename en interessante gesprekke beleef. Maar wat vir my opvallend was, daar langs die rivier, ook die Oranje rivier, is dat die groot besproeiingsprojekte en hoeveel diesel nodig is, hoeveel brandstof is nodig om uiteindelik die produk gereed te kry vir die verbruiker. En dan lees ek, hoor ek, dat brandstof in Julie maand met 'n skokkende bedrag opgaan. Ten spuite van die sogenaamde staatshulp, lyk dit vir my asof diesel met soveel as R2 'n liter kan styg. En dan kan ek nie anders as wonder oor hoe gaan die gewone mens brandstof bekostig en wat gaan die invloed wees van hierdie verhoogde brandstofpryse uiteindelik op ons produkte. Want almal moet lewe, almal moet 'n wins maak. En soos wat hierdie brandstofpryse styg, so raak dit moeiliker en moeiliker om te produseer. So alles gaan saam met die brandstofpryse styg. Dit gaan duurder raak, dit gaan moeiliker raak. Terselfde tyd sien ons dat daar steeds brandstofprobleme is op O.R. Tambo Lughawe in Johannesburg, dat daar steeds vliegtuig is wat nie kan hervul nie, is vooral internationale vlugte wat gekanselleer was oor die afgelope paar dae en gekanselleer word. En dan moet jy sien een toenemende wroeging, een kwaad word situasie oor die brandstof chaos wat in Suid-Afrika heers. Dan is daar ook waarskuwings wat uitgaan oor tekorte aan brandstof. En dit het 'n radikale uitwerking op elke mens se lewe, jou beplanning en dit wat jy moet doen, dit wat jy kan doen. Want jy gaan soveel minder met dieselfde geld kan doen as wat jy 'n paar maande gelede kon doen. Nou, dis 'n breedraande faktor vir die mense van Suid-Afrika wat al reeds swaar kry. Die massas buite die stede. Ons kan sien dat tariewe gaan lig om voorsiening te maak vir die stygende brandstof. Ons gaan 'n kettingreaksie sien af na die mense wat die swaarste kry, die armstes van die armes. En dit gaan bydra tot die groeiende mate van woede wat in Suid-Afrika tans hoogty vier, 'n woede oor die regering se onvermoë tot effektiewe bestuur van die land. Dit gaan sake vir ons aansienlik bemoeilik in die toekoms. Dit spel 'n hengse gevaar uit vir almal, want ons weet, die dag as die massas genoeg gehad het, sit ons met 'n groot probleem. Die regering sit tekort aan finansies. Ons sien na die hoeveelheid infrastruktuurvernietiging wat dit gaan kos om dit te herbou daar in Natal en in die Oos-Kaap. Ons praat massiewe bedrae geld wat niemand weet waar dit vandaan gaan kom nie. En ek wonder wat die invloed van die oorlog in Rusland en Oekraïne gaan hê op die beskikbaarheid van fondse oor die
voortdurende nieuwe lenings wat aangegaan word, wat ons land net dieper en dieper in die skuld dompel. Ons sien dat die diefstal by Eskom onverpoos voortgaan. Ons praat van tot 1.1 biljoen rand of 'n miljard rand wat dan by een stasie gesteel word. Ons hoor van brandstof wat gesteel word, wat net eenvoudig verdwyn. So dit wil vir ons ook lyk asof die kragrees geensins 'n verbetering toon nie. En almal weet dat gistermiddag 5:00 was fase 2 beurtkrag weer eens ingestel. Dit het so ontwrigtende gevolg vir almal van ons, want skielik moet jy alles aanpas. Skielik moet ons rondhardloop om alles aan die gang te hou. Skielik het die radiostasie 'n probleem omdat dit uiteindelik so vinnig gebeur het en almal half onkant betrap het in die proses. Nou om daai continuïteit te handhaaf, is dit nodig dat 'n mens genoegsame waarskuwing moet hê ten opsigte van kragonderbrekings. Anders het dit 'n effek op alles rondom jou. Nou in hierdie oggend is dit vir my duidelik dat die gevare wat 'n mislukte Eskom inhoud, die gevare van verhoogde pryse, brandstof wat lei tot verhoogde voedselpryse, dat dit 'n vernietigende uitwerking op die verbruiker gaan hê. Want waar stop dit? Elke maand kos dit duurder en duurder. Elke maand gaan mense minder en minder geld hê om te spandeer op kos. En as die regering se bronne van finansies opgedroog het, sit ons met groot probleme hier in Suid-Afrika. Nou ons sien dit, ons weet dit is op pad, daar is nie veel wat ons daaromtrent kan doen nie. Ons kan maar net hoop en glo dat die land staande bly vir so lank as moontlik. Maar uiteindelik kan ek en vele ander mense en selfs die ekonome, die slimmer ouens, nie sien hoe die land gaan staande bly nie. Die energiekenners reken dat Eskom dit nie gaan maak nie, dat hulle nie daaraan gaan slaag om ons ligte aan te hou nie. En met die groeiende pryse, geld wat minder werd is, die onbekombaarheid van nuwe lenings, gaan daartoe lei dat die arm mense nog swaarder gaan kry. En dit gaan tot 'n woede uitbarsting lei. En die resultate vir my en jou verwoestend. Want uiteindelik gaan daar nie veel anders oorbly as plundering en roof nie. Want mense moet aan die lewe bly. Dis 'n kommende wekkende neiging. 'n Gevaarteken wat ons nie mag mislees nie. So sorg dat jy jouself probeer gereed kry. Dat jy doen wat jy kan met wat jy het. Ek het net gister weer gesien hoe belangrik is die rol van ons boere in die voedselketting in ons eie land. Hoe belangrik is dit om kos te kan produseer om ons mense te voed. Maar faktore buite die boer en my en jou beheer veroorsaak dat het net eenvoudig die produk duurder en duurder maak en het duurder op die tafel beland beskikbaar kom. Ons, as gewone mense, sal moet extra brandstof berg. Ons sal moet sorg dat ons extra voedsel geberg het. Dat ons gereed is vir die ergste. Die dag wanneer die netwerk ineenstort
of Sassa nie meer kan betaal nie, en het onmoendlik gaan raak om een normale lewe in Suid-Afrika te voer. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek gesels dan morgenoggend weer met julle. Lekker dag.